berikan dalam lisan. Kau sang berikan amin biar kau sedang mendengar. Kawan-kawan kau sang berikan. Father God, we thank you for who you are. Because of who you are, Lord, we give you the glory. We give you the praise, Lord. We adore you, Abba, Father. In you we love, Lord. In you we found our being, Heavenly Father. Come on, come on. Like the you are telling, come on, dapat berikan lisan. Come on. Again, you can go sing down the come on. What a praises goes out. Amazing voordat om something wat weer eens en eens van hier, something eens van hier te wees, amen. Halleluja. De Afrikaanse ons nemen die van zo spreken aan. Maar ons weet het net die genade van die Heer wat ons vanmorgen hier is. Halleluja. It's because of the grace and the mercy of God. Dus weet die genade van die Heer en sy barmhartigheid ons vanmorgen hier is. Amen. Halleluja. Kom ons acknowledge die first lady van Ace hier, maar ons kom onze wijze is goed geworden. Die executive, die different leaders van de departments, brothers keepers, sisters keepers, we give the Jubilees, Team Excellence en die Breed Jubilee familie. Al onze gasten vanmorgen, mag iedereen redelijk zien. Kan ze gasten opsluiten tussen gasten zien? En onze gasten opsluiten kom. Kom eens kijken, er is een pers af. Amen. Hallelujah. Nog wat makan es die kom hier maar dan hier is amen. Dank je iedereen vanmorgen die daar aan geweet vanmorgen. Later ik het weer te weer genooi. Maar dank je dat jullie gaan doen. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Als jullie boven nog die waren maar nooit. Amen. Halleluja. Amen. Praise the Lord. As Diego is kom gewoon naar voren. Diego. Amen. Come on, brother. Come on, brother. Halleluja. Op social media, zoals onze wijze, jullie het zo gezien dat Diego is gegradueerd. Yes. Ons staat nog op een summer engineer. We are very proud of you. May the good Lord continue to bless you. Amen. Hallelujah. Mr. Lord, langas kasih. Langas kasih, maar dank je dat je is vanmorgen. Amen. En je weet dat er is baie kilo's in die aard. Het is zomaar net hier, het is schaars. Amen. Nai sali, cosa tu? Umpikela. Imagine.
Nadat ek hom as koning oor Israel verwerp het, maak 'n horing vol olie en gaan na Bethlehem toe. Ek stuur jou na Isaai toe, want onder sy seuns sien ek vir my 'n koning. Vers 2. Samuel vra toe, hoe kan ek gaan? As Saul dit hoor, sal hy my doodmaak. En die Here sê vir hom, neem 'n veer saam en sê, ek het gekom om vir die Here 'n offer te bring. Amen. Bless the Lord. You see, you see, die verhaal as er gebeur na die Israeliete, hy het nooit konings gehad nie. En op 'n stadium vra hulle vir Here, maar ons wil ook soos die ander mense wees. Ons soek ook 'n koning en met wat God doen, dan wou hy 'n koning hê. Hy het hulle aangedring. Hulle soek ook 'n koning. Yes, yes. En baie keer kom ek gou deur gou in. En baie keer alweer Here op, maar die ding is nie vir jou nie, Marie. Maar jy druk aan nou so op vir die ding. Jy op by die alles al die tekens dat die ding is nie vir jou nie. Maar jy wil ook soos die anders wees. Hulle sê, we also want a king, but God is advising them against a king, but they are persistent in their request. They also want a king, and sometimes we are like that gentle, even though it's not our time yet, even though it's not our season yet, but we are persistent because our family members also have it, our friends also have it, and the cat can book on soup book. And also because you are so persistent in this thing, let me give you what you ask. And sometimes God will give you something that you ask to show you that you don't really need it. I guess I'll put you back here, but you should get to what on your face. They hate the thing with that here. Who come down here up and the soul here? Now they said, as I feel back, what for your ain't advice? I think that as if I told me, as they feel your baby, as if they say sorry, now they break up. En baie van ons die loop in die kerk weer nie. Van jy sit by die huis van die ding wat jy so soek. En jy wil sê, en jy sit er opgedruk by God, ons soek 'n koning. Almal is 'n koning. Almal werk ook aan ek ookie. En God gee hulle dit. And it was one of the worst mistakes in their history. Yes. Toen zat ik was zo op mijn stoel. En ik ingesamen is op je stoel en toen ook alles skeef. Yes. Als de Heere zei links,
Saul is reg. Hulle het hom gesoek. As hy moet wag, dan offer hy. En die koning wat geskeer deur 'n ding wat hulle gesoek het, maar die Here hulle gewaarsku en gekeer. Maar ons moet gekeer word. As jou keer, pastoor is jaloers. As mense sê wag eers 'n bietjie, jy's te hastig. Die mense wil jou nie gelukkig sien. Hulle wil jou sukses sien. God keer aan die punt af. Wat hy weet van hulle, vir hulle 'n nadeel is. Baie keer ons groot mense, as ons die jong mense keer, op deur hulle sal nie verstaan nie. Dis 'n tyd is verby. Is ons tyd, maar ons probeer nou keer van 'n gevaar af wat ons reeds al ken. Moenie soos die ander mense wil wees in Israeliete. Hulle het 'n koning, as nog nie hulle tyd nie, maar die Israeliete hou nie op bid, hulle soek die ding in God gee. Amen. What instructions? Weet jy, Amen. Als je gaat vers 8 lezen, je wil zeggen, en God wat we maar niet gegeven, je wil zeggen, dat raakt zo erg, dat God voor Israëlieten verzamelen zegt, I regret why I chose Saul. Als hij een en ander moet dan mooi van mij zeggen, als dat hij regret. Als hij een en ander moet dan mooi van mij zeggen, hij regret die blessing. If there is one thing I really don't want God to say about me, He must never regret the same door He opened for me while I prayed for that door to be opened. And many of us, there are doors that God prayed for you and they were opened, and God regrets why He opened that door for you. There are many people, the blessing that they receive, God is regretting why He gave you that blessing. Because Bible ons, as ons die sien van die Here, en vergeet ons die een wat ons gesê, kom on. When we are blessed, we are so blessed as a blessing, we forget the blesser. Ons bid maar, vir die kar, sê die Here jou die kar gegee het, elke Sondag, dan keer jy jou families, dan is jy daar en dan is jy daar. Terwyl van diezelfde blessing, toen je bent er Marie, toen zei je als ik net kan die kar krijg, ik zal mijn pastoor eens verbellen van lucht die, ik zal redden eens van die Here toe. Nou is het nee, kar die beter nou, maar ik heb gebed. Ze maar geen gebed. Ik las aan, ze wil niet meer aan die werk, en zeg je, hij is moeg, ik laat het chillen. Ze gaan gebed voor een werk. And sometimes you wonder, why you are not walking up until this far. It's not because God is saying something in your future. God vindt iets in jouw toekomst. Als ik jou niet hier, ik zal jou Halleluja. Als somebody was to believe that. Somebody was to believe. Let's go, yeah. So let's go and the worship. Die Here het vir Samuel gesê, hoe lang gaan jy nog oor Saul tree? Nadat ek hom as koning. Can iemand say for how long? Can iemand say for how long? Saul represented them van ons. Wat Samuel het vir Saul gesalf as koning. Maar nou dan het hy uitgewerk nie. Nou sit Samuel by een plek vasgevat. Hoekom werk dinge nie uit nie? Samuel berou vir Saul. Kan ons nou wat op die plek sit. Jy sê nou dat jy seer kry van 10 jaar terug. Jy sê nou met wie jy seer gemaak het. Jy loop oor 'n ou seer. Samuel heil oor Saul omdat dinge nie uitgewerk het nie. Kan ek iemand sê life happens? Dit gebeur dat dinge nie uitwerk nie. En kom met 'n boodskap iemand sê get over it. Jy sien die eerste keer nie. Jy sal nie die laaste keer wees nie. Get over yourself. Kom maar. En ek wil sê vir wie ook nog sal jy tree vir Saul. En die tyd geword op aan te wil. Kom maar. Kan ek gewoon op aan te wil weer gaan. Voor hoe te lang ga je nog heel voor plannen wat je uitgewerkt hebt hier. Dat is mensen denken. Hij kan je coach voor het tijd. Wat 10 jaar terug gebeurt. Als ik jou coach, ga je heel laat in ook samen. 3
Nee, maar ik of jullie dat gisteren nog gebeurd. Ik moet vragen, nou waar is de goede die? Hij zei, weet je, een spirit van die ene is Get over it, man. Get over it. weet je, als je bij hem coach, ik zei die tranen lopen. Als net God wat loopt, weet je dat het gisteren is gebeurd. En I said, get over it. Come on. Can your neighbor say, get over it, get over it, get over it. The Lord said to Samuel, how long? How long will you mourn over Saul since I have rejected him? Can you say, we are crying over things that God has rejected. Come on. The same thing that you are crying over day and night. Die Here het lang al gerejected. En jy het van die dan God is beter vir jou in story. Kom ons sê jou. The reason God rejected Saul is because he had something better in store for him. Come on. Die Here hoekom die Here hy deur toegemaak. As hy God het is beter in store vir jou. Can you say stop crying over things that God has rejected. Stop crying over family. God has rejected. Stop crying over blessings. God has rejected. Stop crying over doors that God has closed. Daar is deure wat jy oorheil, wat die Here toegemaak